Hi julle en baie welkom hier so by ons Trefpunt Recap. Het is lekker dat julle allemaal hier so by ons ingeskakel het. Soos wat julle allemaal weet, is ons in-persoon dienste natuurlijk weer oop. So, vir al die graad 7's daarby te maak, seker dat jy geregistreer is vir ons 6 tot 7 dienste op Vrydag. En dan natuurlijk vir alle hoërskooltieners 7 tot 8 is ons Trefpunt dienste. Ons gaan vandag sommer net bietjie oor 'n losspreek praat, ietsie wat ek in gedagte gehad het in hierdie week. Ietsie wat ek baie na gemis het en baie na verlang het, en dit is die idee van eenheid of unity, is waaroor ek graag vandag wil gesels. En ek denk unity is eintlik so'n mooi ding, so'n verskriklike awesome ding, want ons lees hoeveel keer in die Bybel, hoe belangrik het is vir ons om een te wees. Nie net een met ander mense nie, net een met God nie, maar ook een met onsself. En ek voel dat in die lockdown tyd het ons bietjie van dit verloor. Ons het die eenheid, die unity verloor met al drie hierdie aspekte, al drie hierdie dinge. Nou, unity is verskriklik belangrik en ek gaan bietjie gesels oor hierdie drie verskillende plekke, drie verskillende areas en hoekom hulle so belangrik is, hoekom het so belangrik is om een te wees met jouself, een te wees met ander mense en een te wees ook met die Here. Want ek dink daar lê soveel krag in unity. Die Bybel sê vir ons dat a kingdom divided cannot stand. En ons weet dat wanneer ons soos geseparate is van ander mense of geseparate is van die Here af, is wanneer dit baie maklik is vir die duivel om in te kom en om ons te verlei of te versoek en seker te maak dat ons verhouding met die Here so afbreek. Ek bedoel, dink net gegaan aan Eva, toe sy weg was van Adam af, toe was sy een gewees, die een gewees wat eerst verlei word deur die slang. Jy dink ook aan Judas, toe hy weg was van die disciples, toe was het makkelijk gewees om Jesus te verloon, om te sê, of te verraai, excuse, om Jesus te verraai en deel te maak met die mense, sodat hy doodgemaak kan word. En ons sien dat wanneer ons united is, wanneer ons een is saam met onsself, ander mense en saam met God, dat daar ietsie moois gebeur, dat daar 'n bonatuurlike krag is, as ek het so kan stel, wat ons help om deur dinge te dra. Deur dinge soos alles wat ons eindelijk maar gefeis het in die lockdown, moeilike vrae wat ons het, wat ons nie antwoorde nou dadelik op het nie, moeilike situasies waardeur ons nou gaan, of het nou financieel, verhouding, persoonlik, enige type krisis waardeur jy gaan, is het makkeliker om deur te gaan wanneer jy united is in al drie hierdie aspekte. So, kom ons praat gegaan, het gaan nie baie lang wees nie, is maar net 'n recap, so maak seker weer eens, as jy by ons dienste wil wees, registreer op ons Lewenssentrum app vir volgende week, waar ons bietjie gaan chat. So, die heel eerste gedeelte waaroor ek wil praat is unity in onsself. En ek dink dit is belangrik om daar so te begin, want ons moet eers introspeksie neem en net kyk weer na onsself. Nou, vir my was het verskriklik moeilik in die laaste 8-9 weke wat ek laas by die kerk was, wat ons eintlik maar so half toegesluit was in ons eie huis, om net soos deur hierdie innerlijke oorlog te kom, wat ek in my hart gehad het. Al was heeltyd hierdie gestryery, hierdie bekleierery tussen reg en verkeerd en mooi gedagtes, rein gedagtes en slegte gedagtes. Dit is asof daar, wanneer ek heeltyd net op my eie is, dat al die stemme opkom en dis moeilik om net heeltyd te discern en uit te vind wat is die waarheid en wat is die stem van die Here en wat is die stemme van my eie insecurities of van die duivel of van die wêreld, al die versoekings. Is asof daar heeltyd die oorlog in my hart is oor reg en verkeerd. Nou kom ek sê net vannacht, net 'n side note, dit is nie sonde om versoek te word deur die duivel nie. Ek bedoel, Jesus was selfs versoek deur die duivel nadat hy gedoop was, toe hy in die woestyn ingegaan het. Jesus was versoek gewees. Versoekings is nie sonde nie, dis wanneer ons in versoekings ingelei word en wanneer ons deelneem in hulle, dis wanneer versoeking sonde word, maar heeltyd word ek versoek en al hierdie onrein gedagtes en al hierdie stupid idees, dinge van dat ek nie goed genoeg is nie, of dat ek nie genoeg doen nie, dis hierdie gevoelings van haat wat opkruip en kwaadheid en woede en versoekings om sonde te doen, wat heeltyd net by my kom klop, en ek seker van baie van julle kan ook dieselfde sê, wanneer jy alleen is en weg is van nie net ander mense nie, en daar is hierdie scheiding in jouself, hierdie battle wat in jou worstel,
is het baie, baie moeilik om geluk te vind en vrede te vind. Niemand wil heeltyd in 'n warzone bly nie, niemand wil heeltyd in 'n tyd van oorlog bly nie. Ons wil vrede hê, nie net vrede uiterlik nie, maar vrede ook innerlik. En het maak my dink aan die story wat ons al seker baie keer oor gepraat het, is die story van die twee wolwe wat binne in ons lewe, is ons vlees en ons gees, en is heeltyd hierdie bekleierheid tussen die twee, en op die einde van die dag is het die een wat jy voer, wat natuurlijk die victor is, wat uitkom is die wenner, die oorwinnaar, en heeltyd wanneer ek hierso in my eie hoekie sit, of in my eie huisie, in hierdie vier mure sit, voel het asof ek heeltyd net aan die vlees kos gegee het, want wanneer ek lei is, wil ek lei wees, wanneer ek procrastinate ek, en wanneer ek verveeld is, dan is asof alles net heeltyd achter toe gegaan het, en ek is doodseker wat daar baie van julle dieselfde kan sê. Ek het al met hoeveel tieners gepraat wat in hierdie tyd vir my gesê het, Rabbi, man, ek sukkel, ek is nie meer lief vir myself nie, ek het hierdie selfbeeld issues, ek voel nie goed genoeg nie, en dis nie dat hulle tussen boelies was of mense wat hierdie type goeders vir hulle kon gesê het nie, as jy nou nie social media en al die goeders bytel en die impak wat dit op ons het nie, maar dis hierdie constante klein stemmiekie in ons kop wat ons net probeer herinner hoe sleg ons is of hoe verkeerd ons is en wat ons alles verkeerd doen, en dis maar die stemme van die duivel, en dis asof ons heeltyd hierdie wolf voer en ons sê, ja, ek stem saam, ja, nee, jy is 100% reg, dat ons heeltyd in hierdie battle besig is om te verloor, en die scheiding tussen ons vlees en ons gees en ons siel word het groter en groter en groter, en hoe minder vrede en hoe minder hoop het ons. Daarom is het so belangrik om seker te maak dat jy die regte wolf voer. Daarom is het so belangrik dat jy een koning dien, soos wat die skrif vir ons sê. Matteus 6 vers 24 sê vir ons, niemand kan vir twee baase werk nie, jy sal loyaal teenoor een wees en die ander een afskeep, moet daarom nie eens daaraan dink om God en die geldgod saam te probeer dien nie, jy moet kies in wie se diens jy wil staan, en jy kan die geldgod daar so vergelyk met enige type God wat ons besig is om te aanbid in ons eensaamheid, die God van luiheid, die God van social media, van procrastination, al die type van die goeders, ons is heeltyd bezig om daai te voer, en ons klim heeltyd liewers in daai boekie in, as wat ons in Godse boekie in klim, en as gevolg van dit, val ons net en ons kry net seer. Ezra Benson, een van die VSA's ministers, het gesê, some of the greatest battles will be fought within the silent chambers of your own soul. Is 'n groot teenstryd binne in ons, en ons moet leer hoe om bo uit te kom. Ons moet leer om onsself te align met die Here se woord, want in die Here se woord is daar waarheid, in die Here se woord is daar lewe, in die Here se woord is daar vrede en 'n toekoms van hoop. Ianla Vansant, a motivational speaker, het gesê, when you are in alignment with the desires of your heart, things have a way of working out. En ek wil vir jou vra, waarmee, wat is die desire van jou hart? Wat is die begeerte van jou hart? Is het om nader in Jesus te kom? Is het om aan jou verhouding met die Here te werk? Is jou begeerte die woord van God? Want wanneer ons begeerte God is, dan begin ons die goeie wolf voer, die geestelike wolf. En as gevolg van dit, kan ons as mense dan groei om beter of makkeliker vrede te vind. Die tweede ding wat ek graag oor wil gesels is die unity tussen mense. Ek dink dis een ding wat die lockdown verskriklik baie van ons afgesteel het, is die tyd wat ons saam met ons Christelike familie en ons medegelowiges kon spandeer het. En alhoewel ek dink dit was 'n goeie besluit gewees en ons het baie lewens gespaar en baie mense gesond gehou, voel ek nog steeds dat daar hoe kan ek sê, 'n los was binne ons mense. Hoeveel van ons vriende, hoeveel van die mense wat ons ken, het van die pad af gegaan? Hoeveel van julle het dalk van die pad af gegaan? Ons was so gewoond daaraan om kerk toe te gaan of van ons selgroepe betrokke te wees, dat nou, wanneer ons so in 'n routine van comfort is, wanneer ons gewoond daaraan is om eintlik maar alleen by die huis te wees, jy weet, ek wil nie regtig op 'n laat woensdag aand uitgaan wanneer dit koud is en mense gaan keier en 'n bietjie Bybel lees en sonoggend 'n bietjie laat slaap en maandag moet ek weer skool toe gaan of moet ek weer gaan werk en al hierdie tipe van die goeders, en ek voel regtig dat lockdown het half hierdie
routine van comfort in ons harte ingesit en dis so ongezond. Wat ons weet hoe sterk dit is of hoe goed het is vir mense om by mekaar te wees. Een druppelkie water kan niks doen nie, maar het jy al gesien hoeveel of wat se skade een hele tsunami kan doen wanneer al baie water is. Sien, wanneer ons saam staan, wanneer ons sterk staan, saam met ons medegelowig is, dis wanneer daar werkelijk waar difference in ander levens en in ons eie levens kan wees. Prediker 4 vers 9 tot 10 sê, 2 is beter as 1, want 2 mense kan meer reg kry as net 1. As die 1 val, kan die ander 1 hom ophelp. Dit is sleg as die 1 val en daar is niemand om hom te help nie. Dit maak my dink aan die story van die vriend, die verlamde vriend wat die dak gesak moes word. Wanneer hy swak was, was sy vriende sterk en toe hy genees was, het Jesus gesê, deur jou vriende se geloof is jy nou genees. En hoe amazing is dit om te dink dat dit wat ons glo en dit waarin ons vashou, ander mense se lewens so drasties kan impak. En ek dink dis tyd dat ons moet inklim en weer gaan uitreik na ander mense toe, na ons vriende toe, na ons familie toe, die mense wat regtig seer gekry het in hierdie moeilike tyd, en net weer bietjie incheck en net bystouch om te hoor, hoe gaan dit met jou? Want wanneer ons saam met hulle staan, dan kan die duivel niks aan ons doen nie, dan is ons powerful, soos ek weer gesê het, toe Eva weggegaan het, toe Judas weggegaan het, toe word hulle swak, maar dis wanneer hulle saam gestaan het, wanneer hulle saam met hulle vriende wat in Christus is saam staan, wanneer miracles kan gebeur, wanneer daar verandering kan gebeur. Ek dink is dit dat ons regtig weer by mekaar kom, saam met ons christelike familie, saam met ons medegelowig is, saam begin bid, saam begin worship, en net weer terugkom by die Here, en seker maak dat die mense wat bietjie van die pad afgeval het, weer terugkom, help hulle, reik uit, help daai mense. 1 Petrus 3 vers 8 sê, vir julle almal kom dit hierop neer, moenie dwarstrekkerig wees en elkeen sy eie kop volg nie, wees sensitief vir mekaar sy gevoelens. Soos jy jou eie broer of sister lief het, moet jy mekaar lief hê. Geef mekaar om en moenie te veel van jouself dink ten koste van ander nie. Sint Petrus skryf hierso en sê vir ons die belangrikheid van ander mense lief te hê, om ander mense te help. Dis 'n opdrag wat hy daarso vir ons gee om uit te gaan, nie die mense wat ons voor lief is of wat verklous is in ons nie, maar al ons medegelowiges, selfs die mense wat ons nie oor die weg kom nie, selfs ons vyande moet ons ook lief hê. Lukas 6 vers 32, Jesus sê hierso, as julle net daardie mense lief het met wie julle goed oor die weg kom en wat lief is vir julle, moet julle nie verwag om 'n medalje vir goeie diens by God daarvoor te kry nie. Almal doen dit tog, ook die slegte mense wat hulle nie aan God steer nie. En as julle net goeie dinge doen vir die wat goeie dinge vir julle doen, het julle nog niks besonders gedoen nie. Selfs slegte mense doen dit ook. En ek dink dis lei mooi in om my volgende punt toe, is die unity met die Here. Kyk, even sondaars en even mense wat nie Jesus volg nie, is lief vir hulle eie mense en volg sorg vir hulle eie mense. Maar wat ons anders maak as daai mense, is die verhouding wat ons met Christus het. Sien, ons is 'n kerk, ons is een liggaam wat getroud is aan Jesus. Ons is die bruid en hy is die bruidegom en hy is letterlik die gom wat ons allemaal aan mekaar vashou. Hy is die een wat ons aan mekaar bind, hy is die een wat hierdie samekomste wat ons het krag gee. Sien, waar twee of meer by mekaar kom, is daar nie krag nie, maar waar twee of meer in sy naam by mekaar kom, is daar krag. Jesus Christus is die een wat vir ons die vermoë gee om die impossible te doen. Hy is die God van wonderwerke, hy is die een wat vir ons sorg. En ek het nie 'n story om enigszins hierso vir julle te oorreed nie, ek het 'n collection van stories wat ons vind in die skrif. Mense soos Moses, David, die disciples, Gideon, Noag, Abraham, Isaac, Jakob, jy kan die hele Bybel selfs deur gaan lees en sien hoe 'n groep mense ietsie besonders gedoen het toe hulle in die naam van Jesus by mekaar gekom het. Want dis nie ons wat die krag het nie, maar dis Jesus wat die krag het. En daarom is dit belangrik dat ons moet unite en saam met hom staan en seker maak ons verhouding as 'n vriendegroep, as medegelowiges en in onsself is op 'n goeie plek met Jesus. Want wanneer ons connect met sy hart en wanneer ons align met sy hart, dan gebeur daar wonderwerke. Hy is die God wat dinge maak gebeur.
Ek wil afsluit met net gegou 'n quote van Sharon Eubank, 'n pastoor in Amerika. Sy het gesê, "If we build our conversion to the Lord a little bit every day by acting on our own faith to see, by disciplining ourselves to repent and create according to the law, and by strengthening others in the bonds of unity, the Lord will bless us in all our doings and we will find the happiness we seek." En sy som het eintlik so mooi op, wanneer ons united in ons eie hart, united is met ander mense en united is met God, dan sal ons daai ware geluk vind waarna ons soek. Dan sal ons vrede vind, nie net innerlik nie, maar uiterlik ook. En dan sal die wonderwerke begin gebeur. Daar wil jy is, wil jy nie net jou oë sluit en bid ek vir ons saam nie. Almagtige Here, dankie vir die liefde. Dankie dat ons eensaam met U kan wees. Dankie dat ons nie alleen gelos word nie, maar dat U uitreik na ons toe. Dankie dat U vir ons mense gegee het wat na ons kan sorg wanneer ons swak is. Dankie dat ons op U kan staat maak. Vader, ek vraag toch en ek bid vir elke persoon wat divided is in hulle verhoudings, in hulle self, en divided is in hulle verhouding met U, mag hulle werkelijk waar net weer die unity experience, weer die verhoudings experience wat U so oor gepraat het in die skrif. Dankie vir die liefde in Jesus naam. Amen. Mense, baie dankie dat Jesus saam met ons ingeskakel het vir ons Trefpunt Recap. Moenie volgende week mis nie, onthou om te registreer, like, share en los vir ons 'n comment op hierdie video. En sien ons jou volgende keer. Bye bye.